Eintlik het 'n vriendin by die werk vir my vertel van die kompetisie en toe vat ek 'n kans en ek skryf toe in. En ja, nou is ek hier. My glimlag. Ons spot mekaar altyd by die werk omdat ek van die Kaap is. Spot ons altyd ek en nog my voortande. My beste skoonheidswenk is wees lief vir jouself. Aanvaar jouself soos jy is. Mense het nie altyd make-up nodig om mooi te lyk nie, want as jy innerlik gelukkig is, dan wys dit. Dit wys in jou oë, dit wys op jou gesig, dit wys in jou glimlag. Ons gaan nie so hoog ontdek, ons gaan hom net so. Kyk hoe mooi is dit. Dit is iets wat ek by my ma geleer het. Ongeag wat jy deurgaan in die lewe, het jy moet altyd 'n glimlag op jou gesig hê, want die wêreld hoef nie te weet jy dra soveel probleme op jou skouers nie. Persoonlik dink ek ons almal is mooi in ons eie, ons almal is uniek, ons almal is verskillend en dit is wat ons so mooi maak.